Lazaan Tooi, sy is gebore van Rensburg. Hendrik en Leonie van Rensburg sy dogter. Ek wil ook vir jou 'n stoel kies, die laaste is nie kan kies nie. Laas Perseimerhof en daarna Windhoek Hoërskool, as ek het reg het. Na 'n paar wye draaie, 'n swemjuffrou geword, atletiek mal familie, julle weet. Oudste suster, weet, Chantal is die jonger sussie en so aan. Omtrent 3 jaar in Windhoek, dit hoofsaaklik gedoen, vir Dani ontmoet, en in 2015 Kaap toe getrek. Getrouwd in Kaap toe getrek, as ek reg is, nee. In 2020 gebeur dan met hulle onderwerp, hulle kry 'n tweelingkie. Na baie lang stryd ook, rondom swangerskap en so aan. En in 2022, nog 'n persentjie, 'n baba dogtertjie. Julle is getrek van Woester af, plaas toe. Naby Napierse omgewing, bly hulle op 'n plaas tussen moeders en die swemklasse. Dus dan, jy is op die oomblik, as jy eintlik net van 'n kankerbehandeling as ek reg het. En dit lyk vir my dat daar twee goed gelyk gebeur. Die trek, wat 'n klomp goed in julle lewe verander het, en 'n klomp nuwe uitdagings gestel het, in daai hele besigheid, het die ongemak gevolg. Nee, van sleg begin voel net, rondgejaag tussen 1000 goed nie aan aandag gee reg nie. Dit is eintlik so maagpyn gekry en swelling dat jy net besef dat jy moet op gaan. Stel die storie nou op, jy kan vertel so waarmee jy gemaklik is. My ding aan, ja. Karen, my storie is eintlik net so ongedaag as jou, né? Want dit het eintlik vir my begin. Ek wou altyd net 'n mamma gewees het. Ek het altyd beplan, ek gaan 25 trou, of nie, op 23 trou, 25 my babas hê, en mamma wees, en die dit is uitgewerk nie, en ja. Toe het ek uiteindelik op in 2013 Dani ontmoet, en 2015 is ons getrouwd, en ons het gedink soos 'n jaar wag vir ons begin met kinders. Dit het nie gekom nie. Toe ook die kant, daai kant toe ook begin met IVF-behandeling en so, ons was gelukkig en geseën gewees om toe daai 2 embryootjies te kon implant, en dit het gevat, en die dokter het ook vir ons gesê, jy moet nou nie baie opgewonde raak oor tweetjies nie, want dit kan 'n vanishing twin wees, en toe is dit nie. So my dogtertjie se naam is Imani, wat beteken faith of geloof in Swahili. En toe, so daar my pad wat ek sê, op hoop en geloof het net sterker geword, en ek dink dit was 'n goeie ding daar gewees. En toe 2 jaar later is ek verras met my dogtertjie, Eliska, en ja, toe is ek baie gelukkig met my kindertjies, en hulle is klein, en hulle is cute, en weeslik. En toe het ons hierdie gebed gehad vir Dani om 'n nuwe werk te kry. Maar ons geweet, Woester gaan nie die opsie wees vir dit nie. Hy wil baie graag in die landbou, gaan sy droom is om 'n plaasie te hê met 'n paar besies, en ek is meer gelukkig om op 'n plaasie te bly. En toe laas jaar iewers toe hy het terug aansoek gedoen vir 'n werk vir die Oberberg Agri, en hy onderhoud gehad, maar dit is nog seker 7 jaar terug. En laas jaar toe laat weet Colin vir hom, daar is werk vir hom, hy beteken nou net ons gaan met redelikheid na Pier toe. Goed, ek sê vir hom, dit is ons antwoord, ons moet gaan. En hier kry ons 'n lekker plaashuis, wat baie naby is in 'n skooltjie, 'n privaat skooltjie in Rhodes College, en dit is perfek, want hulle het 'n onderdag swembad, ek kan my swemlesse daar aangaan, alles is lekker. En so Dani begin toe nou 1 Desember daar werk, en ons moes toe nou net wag, dat ek net gaan my eerste kwartaal klaarmaak in Woester met kindertjies in die skool en al die dinge. En toe is dit pak, en die mense, dit trek is ons normaal 'n bietjie stres en traumaties en al die dinge, en ek het my goed hanteer in Napier, ek sal nie sê nou Napier, maar dit is in Napier en Bredasdorp eintlik. En toe, ja, met die trek en alles, toe dit nou verby is, voel ek maar weer, ek voel nog steeds nie lekker nie. Iets is nou aan die fout is. Gaan toe dokter toe, sy sê toe vir my, wanneer laas is op my gynekoloog, ek sê nie, baie lang terug, sy sê nie, maar gaan. En my maag swel net soos by die dag, ek lyk te laat of ek swanger, ek kan nie meer my voete, my skoene vasmaak nie. Goed, is dokter toe, toe het hy my gedag, ek stuur nou gynekoloog toe,
En hy het ondersoek en hy neem toe dadelik op in die hospitaal vir verdere CT-scans en al die dinge. En hy sê vir my, nee maar, hy vermoed nou maar dit is nou peritoneumkanker. En ek was nou eintlik heel half verlig geweest, want ek is te bly dis nou nie lewer of kolonkanker nie, want ek het 'n groot wat maatjie begin van die jaar verloor deur min of meer dieselfde simptome. En toe is ek verlig, okay, yes, dit is iets anders, ons gaan dit doen, dit is okay. En hierso begin ons met 'n breë spektrum chemo en net daar het die chemo nie gewerk vir my. Toe die derde druppeltjie chemo val, toe pas ek uit en toe ek bykom te stel of my nie maar stop net dadelik die chemo. Hulle gaan my nou 'n dag kans gee om te herstel of vir 'n lewerscan gaan. Lewer is skoon, Vrydag weer in vir nog 'n chemo, maar anders so. En ek voel te goed na die chemo, ek hanteer dit goed alles. En ek is huis toe die aand, die volgende dag, as ek huis toe, ek voel goed. Maar vanaf kan ek niks onthou nie, want toe het ek 3 dae later wakker geword in die ICU, vasgebind. Dit was vir my baie erg. En ek kan nie eens onthou of daar pyp of iets in my was, dit was vir my net soos heeltemal, ek kan glad niks van dit onthou nie. Na die tyd hoor ek nou maar net wat mense vir my sê dat ek nou baie siek is en ek kan dit nie glo nie, want ek is nie siek mens nie. Hoe is dit moontlik? Toe is ek 'n tydjie in die hospitaal, ek is die 10de, so ek is die 1 Junie opgeneem, 10de Junie is ek ontslaan, ek voel goed en alles by my kinders en die 12de Junie, ek was toe nou by ons op by my skoonouers en daar het gebly in Woester, want dit is toe nou obviously die naaste of die maklikste in die, hoe sal mens sê, ons het die ondersteuningssektor toe. Toe, my ouers, my ma was ook gelukkig in die tyd by my gewees, toe al nou hierdie goedjies gebeur het. So, toe is ek die 12de, is ek weer, het ek weer een of ander fit gekry. Is in die hospitaal weer opgeneem, ek kan niks van dit onthou nie. En toe word ek weet nie wanneer dit was, ek vermoed dit was die 13de of iewers daar in Junie, dis wat datums nog eintlik die saakie. Maar ek weet ek het gesels met 'n meisiekie wat daar gelê het, sy ouers wat net Woester toe getrek het en ek want dan my skoonsussie was daar en toe het my skoonma het verjaar op die 15de Junie en Vadersdag is die 15de Junie en ek kan nie onthou dat ek vir haar verjaarsdagboodskap gestuur het nie, maar ja, ek het 'n baie snaakse boodskap gestuur, dis eintlik hilarious as jy dit al lees. Want net met my brein wat nie lekker gewerk het nie. En daarna toe is ek, het ek weer wakker geword, waar die mense vir my gesê het, waar ek eintlik besef het wat nou eintlik gebeur het, dat ek eintlik dit nie meer gesag maak het nie, ek sê vir ons allemaal nie te sit nie. My ouers het my gegroet het, my sussie het gekom om te kom groet, my vriende het gekom en gegroet, maar ek het 'n ongelooflike gebedsnetwerk gehad. Van Australië, mense in Amerika, mense in Europa, mense in Woester, Namibië, ek kan nie meer betaal hoeveel mense het my gebid nie. En ek glo net dat dit is wat my gedra het. En my een vriendinnetjie van Woester het 'n groepie gestig en hulle het om die ICU gestap en gebid. En ek het toe dit was die Dinsdag, wat ek dink vakansiedag was, ek is nou ook weer nie seker nie. En Woensdag was daar nie ook nie, en Donderdag het ek net wakker geword. So, op die einde van die dag wil ek net sê, mens moet nooit hoop opgee nie, en jy moet geloof hê, en die liefde wat mense vir mekaar het, soos wees lief vir mekaar en bid vir mekaar. En ek is nog steeds in my proses van behandeling, ek het nog 3 chemo's oor 4 jaar, en ons is nog nie klaar met die hele paadjie nie, en dit is nogals 'n ingewikkelde paadjie, wat is baie rare kanker, en is 'n geneties mutasie en al die tipe dinge. So ek was nie bang nie, ek is nog steeds nie bang vir al die dinge nie. Ek het net gedink, my kinders, ek wil net my kinders grootmaak, dit is soos my groot ding, ek wil net alwees vir hulle, ek is my mama hart. En ja, toe op die eind, my laaste dingetjie wat ek net wil sê is, ek weet God het altyd 'n plan vir 'n mens, maar ek het altyd geglo, God se plan is sy plan, soos hoekom moet 'n mens bid daarvoor. En toe het ek net agtergekom, jy kan vir God vra. Jy kan vir hom vra om jou lewe te verleng. Jy kan vir hom vra om jou kinders te gee. En dit sal gebeur. Jy mag dit vra. So. Ek het ook gevoel dat die verpleegsters is ook my engele gewees.
Want jy kry die ouens verpleegsters. Die mense om ons is op ons engele, so die mense wat ons bid, die mense wat daar is vir ons, die dokters, ja, is ons verpleegsters. Ja. Ek wil net noem, ek het dit nie genoem nie, maar ek het toen moes nou ook met diegene wat slegte reaksie op my gehad het ek toen ook epilepsie begin kry, so ek so woordloos as hy epilem en een bietjie daar dinge. So ek mag ook technisch nog nie bestuur nie, maar ek mag voor 6 weke weer bestuur. En behalve vir dit mag ek nou vir jare bestuur en nie wens ek nie in die land was om my licensie te hernie nie, so, maar dit is nog gedoen. Ek is nou op chemobehandeling wat werk, want ons het nou die regte antwoorde gekry na ons toets in Switserland toegestuur het, of op biopsie Switserland toegestuur het, wat hulle nou my hele DNA op mekaar het al. So ek is nou op 'n goeie chemobehandeling wat my nou reg behandel, en ek nou 3 chemos per jaar oor, en dan gaan hulle 'n PET scan doen en dan moontlik nou nog 2 chemos. En dan sal ons nou weet waar die pad verder is. So daar's nog baie gebed wat ek nodig het van almal af. Net by die zone aansluit sê, toe sy nou al chemo begin het, dit was ook in die plek waar ek gewerk het, want toe is ek nou klaar gewerk daar. Dit is my so ironies. En dit is ook in 'n tyd wat ek nou na my seizures nie kon bestuur nie. En my hart was so graag daar gaan inloer. Ek was elke tweede dag by daai koffieshop in, toe ek al gewerk het. En nou toe jy daar was, toe kon ek jy daar weet sien, en dit was vir my so hartseer dat ek jy daar kon inloer nie. So, maar ek het altyd aan jou gedink. As daar een ding is wat jy sê, jy van God beleef, is daai ding van eintlik behoort jy eerste plek nie hier te wees nie, en tweede, jy is nou hier, maar jy voel goed. Ek voel goed. Die lewe gaan vir jou aan, en hoe sal ons nou vir iemand anders die eer gee daarvoor as vir hom? Ja. My indruk is, Lizaan, by die meeste van julle, en by jou dan ook, is dat gebed 'n geweldige groot rol gespeel het in julle lewe. Wil jy 'n bietjie vertel daarvan? Ek glo altyd soos mense hoef nou nie altyd 'n hele lange gebed te hê en so net 'n skietgebedjie glo ek word wat gehoor. En ek onthou toe ek net so half, ek weet nie eens of ek heeltemal gediagnoseer is nie, toe die sekretaresse van die skool waar ons nou was vir my gesê, dis al weet jy hoeveel mense bid vir jou. Toe sê ek, ja, ek weet, sy sê vir my, nee, weet jy hoeveel mense bid vir jou? En dit het ek eintlik nie al besef hoeveel mense in daai gemeenskap vir my bid nie. En natuurlik van daar af toe die nuus na my ma toe gaan en verder gaan, so net al hoe meer groter geword en ja, die krag van gebed dra definitief 'n mens. Jy het 'n ervaring gehad dat daai gebed hou mense reg op. Want kyk, gebed is mos nie vir my is dit mos nie 'n doen ding nie. Dis mos 'n oorgee ding. Ja. Want gebed is nie 'n oefening waarin jy vir die Here goed sê wat hy nie weet nie. Ja. Jy sê vir die Here goed wat hy weet, maar hy weet ook hoe belangrik dit vir jou is om dit te sê. En jy mag mos nou vra. Ek voel jy mag vra. Ja. Ek voel so. Nee, jy mag so. Okay, uitstekend. En dan sommer is daar iets wat dalk nou anders kan oorkom. Is daar 'n oomblik wat iemand vir jou iets gesê het of gedoen het wat jy gedink het, luister, ja, hierdie help my nou nie? Ek het eers nie besef eintlik hoe siek ek is nie. Ek het ons nog gedink, nee, wat ek is fyn. Ja. Ek gaan hierdie ding regkom. Ek is nou in 'n koma wakker geword, maar ek voel goed en alles. En toe het 'n vriendin vir my gesê hoe amper ek dit nie gemaak het nie en so. Toe is ek eers 'n bietjie half ontstel. En toe vra ek die dokter. Hoe lyk my prognose? Toe sê sy vir my nie goed nie. En toe is ek in 'n toestand. Toe is ek heeltemal, en toe het ek vir Dani gebel en hy het met dadelik kalmeer en vir my gesê, Zaantjie, dokters doen die beste wat hulle kan. Dokter moet ongelukkig eerlik met jou wees. Sy kan nie vir ons vals hoop gee nie. En toe sê hy het ons moet net aan bid en almal bid vir jou en jy verstaan nie hoe baie mense is vir jou nie en hoeveel mense gee om vir jou nie en hoeveel mense se lewens jy aangeraak het nie, so jy gaan okay wees. Iets wat jy beleef het, kyk, 'n mens leer mos nou 'n klomp goeders, of wat dalk by jou iets is soos, sê nou maar, jy die ervaring, nee, sê nou maar jy kry te doen met iemand in trauma. Iets wat jy gesê het, hierdie ding het ek geleer, hierdie het vir my gehelp. Ook in jou besigheid met ander mense, want daar is mense wat in hierdie gesprek sit te luister, wat iemand ken wat kanker het. Of wat ook al het. Hoe dink jy kan ons so iemand help met iets wat jy beleef het? Iemand na jou toe gekom het en gesê hierdie het vir my gehelp.
So, daar was een suster van Woester, wat ook deur borskanker gegaan het, en sy is ook genees. En sy het na my toe gekom en sy het vir my gesê, stappie vir stappie, daggie vir daggie, naald vir naald, nee, chemo vir chemo. En ek moet sê, daai chemo is die moed, net om te gaan en nie te dink aan oor 2 weke, oor 2 maande en oor 2 jaar nie. Dink net aan elke dag, elke minuut, elke dingetjie. Ja, definitief, dit help. Okay, dis baie goeie raad, want my ervaring met kankerpasiënte baie dikwels is juist daai ding van, jy kan nie weet hoe jy môre gaan voel nie. Chemo doen dit ook aan mense partykeer. By jou was dit nou een chemootjie omtrent niks aangedoen, laas het met een chemootjie op basies omtrent doodgemaak, as daar nie wonderwerk was nie. Maar dit lyk vir my dat as 'n ou hier staan en jy kyk na die berg en jy sê vir jouself, daarbo moet ek uitkom. Dan is dit 'n lang pad. Ja. Maar as ek kan kyk en waar moet ek my volgende voet neersit? Waar is die veilige volgende plek? En jy weet, daai tree wat ek gee, is dit een tree. Maar ek gee hom saam met die Here. Daar's mense wat die pad geloop het en dis hulle raad. Nee, uitstekend, dankie. En dit is eintlik skrikwekkend om te weet hoeveel mense daar is wat siek is. Daar, as jy in die chemolokaal sit, daar is baie mense wat baie siek is en kindertjies en dit breek my. Ek vat hierdie ding 3 keer oor vir my kinders moet hê. Ek onthou met ons eie kinders en my ma het kolonkanker gehad en ek onthou skielik hoeveel mense ontmoet jy wat kolonkanker het of dan nou epilepsie aanvalle kry of wat ook al wat die mense fokus verskuif, maar daar is baie mense wat eintlik op 'n manier ook sê dat ons lewe sonder om te worry oor ander. Hoekom het ons nie voor die tyd geweet van hulle nie, want dit het nie vir ons saak gemaak. So daar is ook, miskien help dit ook vir 'n mens om bietjie meer sensitief te wees, bietjie fyner te kyk na die nood van ander mense, want die trauma wat julle deur is en wat jy deur is, daar's nie een ding wat jy een ou mee kan help nie. Daar's 'n klomp goed waarmee jy klomp mense kan help. En ons het nou, toe ons nou gister gekry het, ook die hele ding van die Here wat vir ons ook dan nou toerus deur hierdie om vir ander mense tot waarde te wees. Was daai oomblik wat jy gedink het, God is baie ver? Nee, ek het dit nogals glad nie ervaar nie. Ek dink, daai gevoel het ek gehad 6 jaar terug, 7 jaar terug, toe ons probeer het om 'n familie te begin. Dit het ek daai tyd ervaar. En ek dink daarna het my pad net sterker geraak en ek dink, as ek nie daai ervaring gehad het om nader in die Here te kom daai tyd nie, dink ek was hierdie dalk vir my 'n doen. So kan sê. Nee, so wonderlike voorreg, want dit is mos net 'n gevoel. Ons weet mos die Here is by ons. Hy kan eintlik nie anders nie, want hy is getrou. En daar moet ou, wanneer 'n mens wel daai gevoel het, al is dit ook al lank terug, ou mens dit noem vir wat dit is 'n gevoel. Dis nie 'n feit nie, daar's 'n groot verskil tussen dit. Definitief. Is daar iets wat snaaks was, wat humoristies was, of 'n gebeurtenis wat uitgestaan het, wat ou later oor daar kan lag, of wat, of is daar sulke goeders? Kyk, as jy in daai fits kom wat ek kry, dan is dit asof jou brein nie normaal dink nie. Dis asof daai wat jy jou tong keer om goedjies te sê, wegval. En ek het byvoorbeeld, jou filters val 'n bietjie weg. En ek weet glad nie van hierdie nie. Twee vriendinne was daar gewees wat gesien het en dit vir my in verskillende aparte kere vertel het, dat ek byvoorbeeld in die hospitaal gesit het en haar roep ek die suster en sê ek, Nersie, ek is honger. Dan sê sy, nee my liefie, jy kan nie nou eet nie, jy moet nou gaan vir 'n scan. Sê ek, maar ek's dors. Dan sê hy, nee, jy kan nie drink. Dan sê ek, maar ek's dors. En dit was nogal vir my baie snaaks. En dan selfs die boodskap wat ek vir my skoonma gestuur het op haar verjaarsdag, dit is 'n mengelmoes van 'n ding. Dit is eintlik so spyt ek kan dit nie nou lees nie, maar dit is hoe jou brein dink en tik en daai goedjie is nogal snaaks en maar mens moet maar die humor uit hierdie donker situasie neem. Ja, ek dink dis wonderlik, Maar wat ook as jy terugkyk, weet jy besef hoe siek jou brein was. Ja. Jy weet vir 'n brein om daar te wees. Ja. Dis 'n siek plek. En hy beskerm jou ook definitief. Ek dink hierdie wat hy uitsny is, hy beskerm jou liggaam. Ja.
Maar iets wat ek vanoggend gesê het is, ek het toe ek nou terugkom by die huis en ek nou beter voel en alles. Het ek nou allerlei goedjies wat ek nou veral vir later sou bære. Het ek gaan uitgrawe en ek het besluit van nou af gebruik ek die goeders. As dit breek, breek dit. Ja. As dit opgebruik is dit opgebruik. Maar mens kan nie goed bære vir een dag en dan kom een dag nooit en dan het jy dit nooit gebruik. Daar lê meer agter dit dink ek, as wat mense sommer net so sê, want dit gaan oor 'n waardering vir vandag. Ja. Dis maar eintlik die ding. Want môre oormôre is nie meer so vanselfsprekend soos wat 'n mens gedink het dit is nie. Dit was nooit nie. Ja. Maar dit is nie meer soos wat 'n mens gedink het nie. En mense is vinnig om foutjies raak te sien. Ek was baie vinnig om foutjies raak te sien, veral met die trek en so, want ons het van baie lekker huis afgetrek na 'n ou huis toe. En toe het ek net besef, mens moet dankbaar wees. Jy het 'n dak oor jou kop en jy het 'n lekker plaashuis en alles om te bly. Dankbaarheid in klein dingetjies, dankbaarheid om kos te hê, dankbaarheid, ja, dit